Via Afrika is 'n uitgewer van gehalte opvoedkundige handboeken en verwante materiaal. Met een totaal 63 jaar se ondervinding specialiseer Via Afrika ook die afgelope dekade in die ontwikkeling van digitale inhoud. E-leer is deel van die toekoms en tans gebruik duisende leerders en onderwysers landwyd Via Afrika se produkte. Hierdie boeke is versterk met bykomende materiaal soos video's, skyfievertonings, klank en simulaties. Ons het gaan inloer by een skool wat hiervan gebruik maak. E-learning is an application that you download onto your tablets and it has all of the textbooks that you need with everything. Indisa has activities in it and they can also push PDF files into annotations in our textbooks, which is also very helpful. E-leer of e-learning is die konsep vir my persoonlik. Die handboek word vervang met 'n elektroniese handboek. Onderrig bly presies dieselfde. Die stelsel is nie daar om die onderwyser te vervang nie. Dis net middel. Ons het dit gedoen as gevolg van 'n finansiële beginsel, want met die kurrikulum wat op 'n gereelde grondslag verander, het die aankoop van handboeke elke 4-5 jaar op die ouers 'n groot druk geplaas. Daarom het ons as skool besluit e-learning is 'n beter opsie as enigiets anders. As 'n hoof op 'n konsep kan besluit en die visie het of die toekoms kan sien, is dit baie maklik om 'n skool te beweeg, maar dit gaan oor dat jy al die rolspelers moet konsulteer om sodoende hulle inkoop te kry. En vir ons as skool het ons al die nodige rolspelers bymekaar gekry en ons het deur die prosesse gaan van beheerraad na die onderwysers na die ouers toe en die leerlinge ook in kennis gestel en sodoende het ons 'n proses binne 6 maande voltooi om vandag op die voorgrond te wees van e-leer. Vir ons as onderwysers, ons het onderwysers van verskillende kategorieë, as ek dit so kan stel, maar elkeen van hulle is gewillig om die aanpassing te maak en die skuif te maak, soos die Engelse sê, 'n mind shift. En as jy die mind shift maak, is enigiets moontlik. Ek gebruik hierdie e-stelsel deur om enige inhoud wat ek gemaak het ook op die boeke te laai, want partykeer vind 'n mens jy wil nou jou boeke net bietjie ekstra ietsie bysit wat prentjies of video's of enige ander materiaal aanbetref. So dit maak dit baie lekker om die goedjies in te sit. So dit is waarvoor ek het gebruik, maar ons gebruik dit ook om bietjie meer interaktief met die kinders te werk. Hulle hou baie van tegnologie, so hulle is bietjie meer in die klassituasie. Hulle is nie verveeld nie en dan bly hulle by en dit is vir my 'n baie goeie ding want mense verloor hulle baie maklik. Ek sal sê aan die begin het die kinders 'n bietjie moeilik aangepas by die hele stelsel, veral omdat hulle direk van handboeke oorgeskuif het en dit 'n hele skuif van die hele hoërskool was. Maar sodra die kinders weet wat se voordele dit vir hulle inhou, kan hulle dit baie beter tot hulle beskikking gebruik en hulle maak die beste daarvan. Die kinders wat regtig 'n sukses wil maak van die stelsel, gebruik al die voordele daarvan. As 'n mens kyk na heidaglik wat gebeur met 'n kind as hy gebore word. Ouers het nie baie tyd nie, so wat doen hulle? Gooi die kind voor die TV. So die kind word groot in 'n TV of 'n elektroniese era. En vir hulle is dit nie 'n massiewe aanpassing nie. Vir ons vir ouer generasie, ons het heeltemal anders te groot geword en met hierdie leermiddel of hierdie tool as ek dit sou kan gebruik, is dit vir almal 'n ding wat eintlik baie voordele inhou. I think it's like a huge improvement in how we learn now. I think it helps the students more in terms of like scheduling how we learn, planning everything and it helps us with finding our research and just it's better in general. I think e-learning is good because we don't have to carry a lot of textbooks, so it's helpful, so yeah. But it's also bad because now we're at risk of being robbed. I generally enjoy it. Like sometimes it's exciting, sometimes they make it more helpful for us by pushing in presentations in through the textbooks or to our tablets. It's generally just a better option. Ek dink die groot ding is e-leer en dit is ek dink die kardinale ding is dat jy moet 'n goeie ondersteunings stelsel hê en die groot ding is dat Via Afrika en IT Schools werk hand in hand. Die een is die ondersteuningsstelsel, die ander ene is die voorsiening van die handboeke en met die integrasie kan die een nie sonder die ander een funksioneer nie en e-learning is 'n beter opsie as enigiets anders.